Ach, is het nou niet dierbaar? Nee. Ons kan amper vanmorgen zeggen, ons het een vol huis hier. Ja, dit is zo dierbaar. Baie dankie voor al die gezichtjes en al die liefde en al die warmte wat vanmorgen hier saam bondel. Vandaag is die 22e mei, is de zondagochtend hier in George. En wat een vreugde om saam met u te wees. Die thema van morgen sluit natuurlijk die naweek af of die week af, waar ons die hele tijd gepraat het oor, wat het jy besluit? En soos wat ons nou gekom het met die woordskoolkies, is ons nou vanmorgen weer hier. En die vraag is steeds, wat het jy besluit? Daarom sal die boodskapie dan vanmorgen ook die titel dra van, wat het jy besluit? Nou, kan die skrifte oopmaak by Jeremia 16, by Jeremia 16, en kan Gogo vir ons daar oopmaak, en dan lees ons met mekaar saam in Jeremia 16 in die 19e versie. Nou, wat het jy besluit? Dit is een vraag hierdie, wat uit die aard van die saak een geweldige betekenis het. Want je wordt elke dag geconfronteerd met hierdie vraag. Wat het jy besluit? Somtijds het ons een aardige ding wat ons doen, ons sê, wat het jou oorgekom dat jy so besluit het? So dit is eintlik 'n vraagie wat baie nabij aan ons menswees lê. Hy lê baie nabij aan ons aanbidding. Hy lê baie nabij aan die bewustheid van wie ons is. En daarom vra ons om nou aan mekaar van hierdie dag af aan, wat het jy besluit? Die antwoord is baie eenvoudig. Jy word gelei om besluite te maak. En agterna is jy spyt oor die besluit wat jy gemaak het. Maar wanneer jy deur Vader Jahwe gelei word, en jy nooit ooit van hom afwyk nie, dan kan jy nie verkeerd gelei word nie, en jy kan ook nie die verkeerde besluite neem nie. En dis die dierbaarheid van die oomblik. Jeremia 16 vers 19. O Vader Jahwe, my sterkte en my beskutting en my toevlug in die dag van benoudheid. Jy moet nou mooi hoor, en die profeet maak 'n aankondiging. Hy sê, wie is Vader? Hy sê, o Vader Jahwe. Met ander woorde, daar is niemand anders nie. En dan doen hy die volgende ding. Hy sê, my sterkte, dit is nou net hier, waar u en ek nou met mekaar met regheid praat. Ons roep hom aan in die dag van benauwdheid, maar is hy ons sterkte voor die benauwdheid? Hoekom moet hy ons sterkte wees in die benauwdheid? Hoekom is hy nie elke dag my sterkte nie? Maar kom ons vat hom 'n bietjie verder, in my beskutting. Daar is dikwels in ons lewe dinge wat oor ons lewe loop en ons aanraak op verskillende maniere en dan wonder jy, maar hoekom het Vader Jahwe dit toegelaat? Daar is baie maklike antwoorde hiervoor. Hy was nie van dag 1 af jou beskutting nie. Jy was op jou eie aangewees, jou eie vermoë, jou eie krag, jou eie insigte. Hy was nie jou sterkte nie. Maar toe kom jy as gevolg daarvan by die benauwdheid aan. Maar toe wil jy hom roep. Hy moet dit wees sonder die benauwdheid. Hy is dit altyd. Hy is die sterkte. Hy is die beskutting. En my toevlug in die dag van benauwdheid. Met ander woorde, ons kan na hom toe hardloop in die dag van benauwdheid. Hoekom? Want ons weet, hy is ons sterkte en ons weet, hy is ons beskutting. Wat 'n wonderlike voorreg. En dan lees ons met mekaar verder, tot u sal volke van die eindes van die aarde af kom en sê. Nou net hier,
net hier, is die wonder van die oomblik. Nou, bly by my, en dan sien jy net hoe mooi plooi die profeet hier die omstandigheid. En dan denk jy bietjie mooi, waar is jy vanmorgen? En dan sal jy sien dat hy is so vars, hy is vanoggend 10:50 geskrywe, hierdie profesie. Hoor hoe prachtig val hy uit. Hy sê, tot u sal die volke van die aarde afkom, hulle kom daar vanaf en hulle sê, hoor wat sê hulle, net leens het ons vaders geërwe. Net leens het ons vaders geërwe. Maar die implicatie daarvan is geweldig, om die eenvoudige rede, dat as ons vaders leens geërwe het, het ons ook leens geërwe. Dis die implicatie. Maar hulle kom op een dag, hulle besef wat het hier gebeur. Hulle sê, ons vaders het leens geërwe. Hulle kom sê vir vader, ja, wees so. Nou sê ek vandag vir julle, gaan 'n dag kom in hierdie land, waar hierdie klein volkie dieselfde woorde gaan sê. Hulle gaan by hom uitkom en sê, ons vaders het leens geërwe. Miskien moet ons vanmorgen besluit, dat ons moet het vandag al vir vader Yahweh kom sê, ons vaders het leens geërwe, en dis hoekom ons in so'n verwaarlosing is. Hy sê, nietige afgode, ons het nietige afgode geërf. Ons is baie meer as net nietige afgode geërf, maar ons kom daar by so'n bietjie later, en daar sonder, of daaronder, onder die leens en onder al hierdie afgode, was daar niks wat voordeel gebring het nie. Nou ja, nou kan ons nou vanmorgen die bietjie die boek oopmaak, en dan sê ons, waar was hierdie volk 40 jaar terug? Waar is diezelfde volk vanmorgen? Waar sy? Maar binnen in hierdie geroesemoes van gebeure, het vader die edeles afgesonder. En het hulle geoormerk vir iets anders as wat tans hier aan die gang is. Hierdie ding is nie jou hoop nie, is nie jou toekomst nie. Dis nie jou uitkomst nie. Dis nie jou sterkte nie en dis ook nie jou beskutting nie. Dit is nie. En hierdie volkie sal terugkeer na vader toe en sy sal vir hom kom sê, met al hierdie goed wat ons gedoen het, is daar niks wat voordeel gebring het nie. Niks. Ek sê, geliefdes, die eerste wat een mens opval, is die toestand van hierdie ou volkie in die algemeen. Nou, hierdie ou klein dingetjie, en ons moet dit nou maar sê, en ons sê dit nou vreesloos met baie passie. Wanneer die westerse wereld, die blanke volke, in een groot benauwdheid verval destijds, toe hulle vervolg word en die kinderkies en die moederkies op die straten doodgemaak word, toe het vader binnen in hierdie omstandigheid een geboortekanaal geskep en uit hierdie verskrikking uit het die edeles, die bestes, het daar vandaan af geskuif om wat te kom doen, om geboorte te kom gee aan die klein volkie oor kan die riviere van kus. Dit moet ek dan of jy sê vanmorgen, dat hierdie wat hier aangekom het was die bestes van die bestes. En geen wonder nie, want die wereld het onmiddellik in woede uitgebreek oor hierdie ou dingetjie. Die hele wereld, ook die stamlande van hierdie volkie, het met die vijande van vader gaan huil, om hierdie klein ding van vader aan die suidpunt van Afrika te vernietig. En een mens sê nou, waarom? Net een rede. Oor kan die riviere van kus vandaan sal my aanbidders, my gemeente, my offer bring. Net dit. En daarom moet u vanmorgen in een blydskap hier sit, want u moet nou mooi hoor wat die skrifte sê. Ons vaders het leens geërwe. Ons het afgode geërwe. En onder is daar niks wat vir ons voordeel gebring het nie. Niks. Natuurlijk leef ons elke dag en ons werk elke dag.
En ons doen elke dag die dinge. Een van die dae gaan jou ou literkie brandstof nou R30 kos. Ja, maar jou kosie word met hierdie brandstof weer vervoer. So die kosie moet ook duurder word. Die skoene aan jou voete word duurder. Alles word duurder. Wat se voordeel bring dit? Hierdie is 'n dag van benoudheid wat nader sluit. Waarom? Ons vader het leens geërwe. En geliefdes, ons moet op een speeltjie speel. Hierdie volkie sal moed gaan sê, ons vader het leens geërwe. Sy sal moed in die dag kom. Ons is baie opgewonde daar, hoor. Hoekom het hulle haar in een conglomeraat opgedeel? U moet sien, dit is eigenlijk baie makkelijk. Jy skep een baie interessante situasie. Nou, hulle sê, ek praat politiek, ek moet preek, maar ek praat politiek. Nou, ek praat nou politiek, ek praat die politiek van Vader Jahwe. Hy organiseer sy volk weg. Hulle organiseer sy volk in een gemengde ding in. U moet nou kies wie wil u nou volg. Wie is die wat u nou wil eer in hierdie situasie? Kan u sê dat dit wat u tans heers is een goedkeuring van Vader Jahwe? Dit is baie beslis nie, maar u moet nou luister. Ons het derdehandse burgers geword in een land wat Vader Jahwe vir ons gegee het. Derdehandse burgers. En dan is daar nog die sotternij waarin mense denk dat hulle die situasie met een kruisie by een stembus kan omswaai. Dis verby, dis dan nooit weer gebeur nie. Nie in hierdie dispensatie nie, in vaderse dispensatie, verseker. Kom ons stap aan, ons het uitskot mense geword. Afgestamp, een kant weggegooi, en hulle het allerhande name gegee. En dit is nie die einde nie. Die kringetjie gaan al nouer en nouer getrek word. En baie van ons mense gaan oorstap en boedel oorgee. Maar prys Vader Jahwe vanmôre die, wie hy geoormerk het, vir hom oor kan die riviere van Kus, sal nie in hierdie conglomeraat opgaan nie. Hulle sal nie. Die uitspraak sal deur die meeste mense, wat as boervolkers bekend staan, as ongewens aangehoor word. Toch spreek die skrifte die saak meer onheilspellend aan. En ons gaan bietjie kyk vanmôre daarna. Erns moet ons maar die dingetjie sê soos hy is. Waarom het hierdie volkie weggooi goed geword? Hoekom is daar nie vrede in jou plek nie? Hoekom is daar gedierig deur bedreiging in jou plek? Sê vir my, hoekom loop jy met 'n 9 mm aan jou sy? Hoekom leef jy agter tralies? Hoekom het jy gesofistikeerde alarmstelsels? Hoekom? Hoekom? Hier is geen veiligheid nie. Hier is geen orde nie. Die rede daarvoor is Vader Jahwe word nie geëer nie. Dis die primêre rede waarom ons in so 'n toestand is. Blaai vir my na Jesaja 39 vers 3 toe asseblief. Kom ons leer om so 'n bietjie in die skrifte rond te blaai. Dis baie baie goed vir die vingers en vir die bladsye. Jesaja 39 in die derde versie. Luister mooi. Luister mooi. Hier is 'n incident wat so skrikwekkend ooreenkom met dit wat in ons tyd hier gebeur het. En ons lees dit vir u. Lees saam Jesaja 39:3. Toe kom die profeet Jesaja na koning Hizkia en hy sê vir hom: "Wat het die manne gesê en waar vandaan het hulle na u gekom?"
Zij wil twee goedjes weten. Hij wil weten wat het hulle gesê en waar vandaan komen hulle. Nou luister mooi, luister mooi. Dat is altijd die geval. Hier is mannen wat hier aankomt van ergens af, wat een paar goed hier sê, wat voor die volk geweldige problemen veroorzaakt. Soos ook nou in ons tijd. Nou kom ons lees verder. En Hizkia antwoord, uit een ver land het hulle naar mij gekomen. Uit Babel. En daar kan niks goeds uit Babel komen. Niks. En hoor, wat sê die vierde versie? En hy sê, wat het hulle in u huis gesien? Geliefdes, dis heel dag, al dag aan die gang. Hier is een volk, stevig op haar voeten, binnen in veiligheid, word beskou as een van die sterkste volken op aarde. Hier, oor kan die riviere van Kis. Toe kom hier manne aan, manne, van een ver land af. En die profeet vraag vir die klein volkie van morgen, wat het jy die manne laat zien? Nou hoor wat het Hizkia destijds geantwoord, en ons is vandaag precies op diezelfde plek. Kijk wat sê hy, kijk wat sê hy, uit een ver land uit Babel, en hy sê, wat het hulle in die huis gesien? En hy antwoord, hulle het alles gesien wat in my huis is. Geliefdes, luister mooi, alles is opgegooid. Gesê, kom kyk, dis wie ons is, dis wat in ons huise is, dit is wat in ons wapenhuise is, dis wat in ons skatkamers is, alles is gewys. Daar is niks in my skatkamers wat ek hulle nie laat sien het nie. Hoor jy die toestand? Ons weet wat was die uitkomst daarvan. Jesaja het gesê, alles wat jy hulle laat sien het, sal hulle van jou wegroof. Wat het hier gebeur? Wat het hier gebeur? Precies dit. Jy, my ou volkie, jy het wrachtig nie eens meer een skool oor, waar jou kinderkies in die vrese van vader Yahweh opgevoed word nie. Nie een enkele ene nie. Dit is weggeroof. Alles is weggeroof. Hoekom? Hoekom? Omdat jy die dingetjie is wat vader geprofeteer het. Dis die rede. Jy moet met leuns omgekoop word, met leuns begelei word. Jy moet leuns kan lief hê. Jy moet in 'n leun aanbid, jy moet in 'n leun godsdienst betrokke wees, jy moet leun liedjies sing. En ergens langs die pad moet ons 'n streepie beginne trek en sê ons weier, want dit is waarvoor vader Yahweh ons afgesonder het en ons sal nie daarvan afwyk nie. Ons moet by daardie besluit kom. As ons vasval in een nieuwe soort godsdienstomgeving, jammer, waar ons nou sonder die barmhartigheid van vader Yahweh is, wat is ons? Een kragtelose, jammerlijke bezigheid. Maar dit is wat hierdie gemeente wat voor my sit vanochtend nie is nie. Sy sit juist hier, omdat vader aan elke hart hier kom raak het. En elke geest wat hier sit, het hy opgewek tot eer van sy kostbare naam. En ons het allemaal saam beginne sê, ons was belieg, maar niemand gaan ooit weer vir ons lieg nie. Ons is by hierdie wonderplek. Sien geliefdes, in hierdie ou droefland, hierdie ou stukkie land wat met bloed afgemeet is, u moet vir my mooi luister, hulle het die klein ou blonde kopies, sy kopies verbrysel. Maar daar het 'n bloedvlek op hierdie grond agtergebly, wat vanuit die troonkamer steeds sigbaar is. Vader Yahweh is die bloedwreker van hierdie volk.
Laat die wereld nou maar daar oor skit as hulle wil. Hier het iets verskrikkeliks gebeur. Die groot vergeet. Die groot vergeet het van ons binnenkant besit geneem. Ons het vergeet waar vandaan ons kom. Ons het vergeet hoe het ons hier gekom. Ons het vergeet dat ons was gebore en bestem om binnen die profesie te wees. Ons het vergeet dat Vader Yahweh is die Heilige van Israël. Ons het vergeet dat hy alleen is die heerser van sy skepping. Die groot vergeet het by ons kom sit en van ons slawe gemaakt van een leun. En so tussendeur, terwijl ons harte warm word na die soeke van die heerlijkheid, lem ons nog mekaar ook nog. Tot wie se eer word dit gedoen? Ransel ons mekaar met die tong af. Lewe daar een onverdraagsamheid soos een monster onder ons. Hierdie wat sorgvuldig teruggesnoei was. En ons is nou weer by hierdie plek. Ons is teruggesnoei. En Vader gaan aanhou om ons terug te snoei. En hy gaan weer van ons die edelwingerdstok maak oor kanere vere van kussie. Seker as wat die son daar buite skyn. En dit is waarom ons in vreugde is. Dis die groot kerk van hierdie wereld. Hulle het een gawe naam gekry. Hulle noem hulle self die Wereldraad van Kerke. Ach, ek wil u nie vermoei nie. U ken dit. Maar ons met mekaar gedurig daaraan herinner, dat Vader iets speciaals in hierdie suidpunt van Afrika kom doen het. Iets baie speciaals. En die groot kerk is nog steeds aan die gang. Maar onder hulle neuse het Vader die edeles weggeroep. Nou wat hy vanmorgen vir my sê, is het u wat hier sit, die edeles wat weggeroep is? Is het u wat hier sit? Kan ek amen kry? Amen. Nou toe, maar dan moet ons mos in 'n passie wees, ons moet in 'n vreugdevolle oomblik voor sy aangesig wees, want hy het ons nie vergeet nie, hy het ons by die naam geroep. Dit beteken, nou met een nieuwe vreugde in ons hart gebore word. Jeremia 13:21. En hierdie volkie het met die leengolf aanbeweeg. En sy het goed hier kom doen wat sy nie moes doen nie. Nou kom ons sê dit vanmorgen van mekaar. Ons het een droefheid in hierdie land veroorzaak. Een groot droefheid. Ek sê ons, omdat ons is onlosmakelijk deel van die voorgeslagtese besluite. Dis ons ding. Ons almal het gesondig. Ons vaders het gesondig. Ons voorgeslagte het gesondig. En ons het gesondig. Nou kom ons kyk wat het gebeur in tussentyd, terwyl ons nou so lekker aan die gang was en al die mooie dingetjies gedoen het, Jeremia 13:21. Wat sal jy sê wanneer hy as hoof oor jou aanstel, diegene wat jy self geleer het om jou vertroude vriende te wees? Wat sal jy sê? Wat sal jy sê? Wat sal jy sê? Dis die tema van ons hele week hier. Wat sal jy sê? Sal wee jou nie aangryp soos 'n barende vrou nie. In hierdie land hoor ek die sug van die manne. Hulle sê, waarheen, waarheen? Die kenmerk van die tyd is, dat die vriende het heersers geword. Jy hoor nie wat ek sê nie, die vriende, hierdie vriende, wat jy nie vriende moes maak nie, hierdie vriende het nou die heersers geword, en nou is daar een sug wat uitgaan. Daar's 'n roep wat sê, waarheen, waarheen? Ek hoor hulle wil 'n vlagpaaltjie opsit. So 22 miljoen verder. Vir wie?
Voor wie? Die gruwels hou nie op nie. Dit gaan aanhou. Maar prijs sy kostbare naam, dat ek in oë mag kyk van môre, wat nie deel is van die gruwel nie. Kyk in die oë van die verlostes van die Allerhoogste, prijs sy kostbare naam. En terwille van hulle gaan hy die plek skud. Die vraag is onmiddellik, hoe is sy hier beland? Hoe op aarde sy vriende gemaak? Watter kanaal is gebruik om haar te leer om vriende te maak wat nie vriende mag wees nie? Haar godsdienst het haar so geleer en haar uitgelever, lekker uitgevang. Maar soos het nou gaan moet leen, in die voorgeslagte het een mooi sêding gehad, al naal een leen hoe snel, die waarheid achterhaal hom wel. Ons is by daar die punt. En dit is een vreugde hier, want ons het uit die leen ontsnap, maar nou moet ons verder gaan. Ons het in die volheid van sy heerlijkheid terugkeer. Daar moet niks van die leun oorblij nie. Niks nie. Je weet, ons het een ding oorgekom. En ons moet mooi daarna kyk. Kom, ons sê dit vanmorgen van elkaar. Ons het uit die gebouw uitgegaan. Maar ons het baie van die kerk saamgevat. Ons moet dit identificeer, ons moet dit uitsoek en klaarmaak daarmee. En uitban en afknip en uitsny as het nodig is. Maar net Vader Jahweh se verordening en sy gebooie alleen. Klaarmaak. Kom ons lees samen Deuteronomium 17 en die 14e versie. Nou moet jy mooi hoor hoe het Vader sy beloftes vastgemaak. En hy praat met jou en met my en hy sal nie ophou praat nie. Want sy woorde sal bly staan tot in ewigheid. En kyk hoe mooi. Deuteronomium 17, 14. As jy kom in die land wat Vader Jahweh jou sal gee, en jy dit in besit neem en daarin woon, en dan sê, ek wil een koning oor my aanstel, soos al die nasies wat rondom my is, vers 15, baie belangrik, lees saam met my daar, dan moet jy sekerlik een koning oor jou aanstel, wat Vader Jahweh sal verkies. Geliefdes, net daar het die moeilikheid begin. Toe is hier konings aangestel, wat Vader Jahweh nie verkies het nie. Die rest is geskiedenis. Maar dit gaan verder. Uit die midden van jou broers moet jy een koning oor jou aanstel. Jy mag geen uitlander wat jou broer nie is nie oor jou aanstel nie. Wat hoor jy? Dit is dan te verstaan he, dat hierdie volkie in hierdie toestand is waar sy vanochtend is. Wat is haar koning? Wie is haar koning? Nie uit haar broers nie. Die kenmerk van een volk soos hierdie klein volkie is toch immers dat sy haar positie binnen in die profesie moet verstaan. Jy kan nie buiten die profesie staan en oor die profesie praat nie. Jy is deel van hierdie profesie. Dit beteken, jy moet in die binnenkant van hierdie profesie functioneer. Die eerste kenmerk is, dis die aanbidders van Vader Jahweh wat binnen die profesie is. Dis Vader se gemeente wat binnen die profesie is. Die offerdraers sal vanuit die profesie kom. Nie van buiten nie. Ons moet dit verstaan. En dit is geen nieuwe godsdienst nie. Dit is Vader Jahweh se profetiese besluit oor ons. Hoekom word ons dit nie? Hoekom sing ons dit nie? Praat dit nie? Doen dit nie? Waarom? Wie vrees ons dan nou eindelijk hier buiten? Hy is ons sterkte. Hy is ons beskutting. Hy is ons krag, hy is ons wysheid. En die tweede is dat sy moet Vader Jahweh sy gebooie as 'n seëning leef.
Je moet het niet leef omdat, lees omdat het hier staan of leef omdat het staan in Exodus 20 of in Deuteronomium 5 nie. Jy vat hom en jy leef hom, want ek is geseend. Ek is geseend met Vader Yahweh se gebooie. Ek is geseend daarmee. Die derde punt is, dat zij nooit die wat niet broers uit die volk is nie, ooit een positie zal plaas om een gezagpositie oor hierdie volkshuisie te verkrijgen. Nooit. Nooit is een lang tijd, maar nooit. Daar is net een wat gezag voer oor hierdie kleine huisie, hier binnen in hierdie profetie, oor kan die rivier van Kis en dis Vader Yahweh. Nou, Jeremia 2, vers 25, blij jou een bykie die kant toe. Ach, blij zo'n bykie bij mij, zo lekker om te praten over al hierdie dingen. Ik weet het alles, maar kom ons maak het net weer zo lekker niet in ons harte. Kom ons raak weer opgewonden daarover. Kijk hoe prachtig praat Jeremia 2, 25 met ons. Hou je voet terug, dat het sy skoen niet verloor. Het klinkt voor mij, hier is een hardloperij aan die gang. Want als jij niet die rechte schoenen aan het is je hardloop nie, dan verloor je jou schoen. En die profeet sê, hou je voet terug dat dit sy schoen niet verloor nie. En jou keel dat het niet doors word nie. Hierdie volk skreeuw oor alles hier buiten. Maar sy roep niet naar Vader Yahweh nie. Sy word doors hier buiten, want sy skreeuw oor alles. Is het niet waar nie? En wat het nou van haar voeten geword? En ons het gehardloop die plek vol, en ons het ons skoene verloor, is het niet waar nie? Nou sy, ons met die ding in die oog kyk, dit is die werkelijkheid. Maar jy sê, dit is te vergeefs. Ek hoor dit op die sypaadjies. Ek hoor dit in die wandelgange. Ik hoor dit in die gesprekken, hierdie woorde. Hierdie land zal nooit weer recht kom nie. En ik is zeker vanmorgen as ek die vraag vraag, het u al hierdie sê ding gehoor? Dan gaan u vir my sê ja. Is eintlik 'n baie bekende sê ding onder hierdie volk. En daar is een rede voor. Want ek het vreemdes lief, en zal achter hulle aanloop. Je kan dit niet oor vertel. Hoe hulle achter vreemdes aanloop, en vreemdes liefhet, dit is verstommend. En toch is Vader bezig, terwijl hierdie ding aan die gang is, is Vader Yahweh bezig om sy edelwingerdstokke terug te hou, af te kamp, een kant neer te sitte, vir hom. Die lieflikheid daarvan. Maar, ons gaan weer gou-gou 'n bietjie met die praat oor 'n baie bekende skrifgedeelte in Rigters 9, lees daar van die 8e vers af. Nou met die mooi luister wat hier gebeur, en dan terwijl jy so terug sit met die dink en die toestand wat u lankie, wat Vader vir u gee, hoe dit lyk hier aan die buitenkant. Kom ons kyk 'n bietjie. Kom ons kyk 'n bietjie. Eendag het die bome gegaan om 'n koning oor hulle te salf en aan die olyfboom gesê, hulle kom by die olyfboom. Hulle sê, wees koning oor ons. En hoor wat sê die olyfboom. Sou ek my vettigheid opgee wat Vader en die mense in my prys en oor die bome gaan swewe? Hy sê nee, dankie. Ek gee dit nie op nie. En dan kom hulle by die vyeboom. En toe sê die bome vir die vyeboom, kom jy wees koning oor ons. Maar die vyeboom sê vir hulle, sou ek my soetigheid en my goeie vrugte opgee om oor die bome te gaan sweef? Met ander woorde, hy sê, ek wil ook nie koning wees nie. Hoor mooi. En hy sê die volgende. Toe sê die bome vir die wingerdstok, kom jy wees koning oor ons. Jy moet sien, hulle soek nie na Vader Yahweh en hulle soek 'n koning. En hoor wat gebeur hier.
Sou ek my mos opgee wat Vader Jahwe en die mense vrolijk maak en oor die bome gaan swewe? Jy moet fijn luister. Hierdie is een gebeurlikheid wat reg voor ons oor afspeel in hierdie land. Reg voor ons oor. Hoor mooi wat sê hulle. Niemand wil nou koning wees nie. Nou al die bome is die broers wat nie koning wil wees nie. En toe, wat gebeur? Toe gaan hulle na die steekdoring toe. Nou lees saam met my. In verse 14, toe sê al die bome, lyk my sommer die olyfboom en die vyeboom allemaal saam, en al hierdie bome sê vir die steekdoring, kom jy wees koning oor ons. Nou luister nou. Dit het toe nou gebeur. En die steekdoring sê vir die bome. Die steekdoring. Dit is nie een boom, dit is een steekdoring. Die steekdoring sê vir die bome. Hy sê, as julle in waarheid my as koning oor julle self. As julle in waarheid my as koning oor julle self. Hoor, kom dan, skuil in my skade weer, maar so nie, laat daar dan een vuur uitgaan uit die steekdoring en die seders van die Libanon verteer. Natuurlijk is het in hierdie land een baie gevaarlike ding om te sê, maar wat anders het ons vandag hier? Een steekdoring situasie. En daar gaan een vuur uit die steekdoring uit. En het verteer die seders van Libanon. Wat is dit wat ons wil hê? En so ver gepraat, wat is jou besluit? Wat het jy besluit so ver? Terwyl ons na al hierdie dinge luister, wat het jy in jou hart besluit? Wat lê binne in jou gemoed? Wat het jy besluit? Dit is ons probleem. Wanneer het volk op haar voete kom en haar besluit bekend maak, vandaar die dag af sal die poppe dans oor kan die rivieren van Kus. In hierdie sonskyn land gaan haar tans een vuur uit die steekdoring uit. Tot Eskom kan nie meer die vuur hanteer nie. Alles is in sy kanonnen. Die steekdoring. Die volk gaan gebuk onder haar besluit. Dit was die verkeerde besluit. Kan daar een regstelling gemaakt word? Kan ek vraag, kan daar een regstelling gemaakt word? Ja. Natuurlijk, wat is jou besluit? Vandag, nou, hier. Wat is jou besluit? Bang vir die wereld? Of loop jy oor in jou aanbidding, in jou liefde vir Vader Jahwe? Wat is jou besluit? Wat het jy besluit? Nou die tweede kans gaan oor ons breek. Die tweede kans breek soos 'n nuwe dag. En hierdie nuwe dag het oor ons gebreek, maar ons gee nie erkenning daaraan nie. Die nuwe dag is, toe jy en ek besluit het, ons beweeg uit onder Vader Jahwe se naam in. Weg van die steekdoring, terug na Vader Jahwe. Dit is 'n nuwe dag in ons voortbestaan. Die Satanwede, die rehelm van die duisternis, weet u het weggebreek. Maar waar is die vreugde? Waar is die jubeling? Waar is die lofprysing oor hierdie nuwe dag wat oor u gebreek het? Waarom kan ons nie in 'n groot gejuig vanmôre uitbreek en sy naam eer en vir hom lofprysinge bring oor hierdie wonder oomblik in ons lewe nie? Wat is dit wat u wil hê? Die verborgenheid. Vader het die verborgenheid geopenbaar het vir ons 'n skreefie oopgemaak, so dat ons deur kan sien, wat is die verborgenheid?
en ons het opgewonden daaroor geraak. Ons kry nie uitgepraat oor hierdie heerlikheid wat ons ervaar nie. Kom aan, geliefdes, ons moet nie afgestomp raak in hierdie tyd nie, ons moet een blydskap dra voor sy aangezicht, want dit is wat met ons tans gebeur. En dan gaan ons begelei van krag na krag en van heerlikheid na heerlikheid. Of is jy nog een bietjie vanmôre vastgevang, en jy en jou gewete en al die goed wat jy verkeerd gedoen het? Gaan op jou compleet vanmôre, sommer net hier. Gemaak die saak met Vader Yahweh uit, uit jou geroep, jy syne. Los die goed. Kom net soos jy is. Kom groei in, kom bind in. Word deel van die energie wat Vader binnen in hierdie doodstyd vrygestel het. Word deel van daardie energie. Hê passie daarvoor. En terwijl hierdie lig hierdie skreef hier uitbreek, en daar so baie manne en vrouwen in hierdie land tot waarheid gekom, so sê hulle. En terwijl hierdie waarheidsbondel gegroei het, het die verdeeldheid saamgekom, het die tweedrag saamgekom, het die partijskap saamgekom, het al die verskriklikhede wat lynreg en stryd is met Vaders woord, weer in hulle kom nes maak. Tot eer van wie? Hoe kom dit gebeur? Want die skyn blink. Die skyn blink. Leier van die duisternis sal nie ophou om te mislei en te verlei tot op die laatste dag wanneer hy gebind word nie. Die vraag is waarom 'n volk so makkelijk en so een strik vastval soos hierdie. Het sy dan nooit geleer nie. Het die geskiedenis haar nie geleer nie. Het Vader Yahweh se momente haar nie geleer nie. Wat het hier gebeur? Hoekom is daar meervoude van verskille? Hoekom breek hierdie wat afgesonder is in woede teenoor mekaar? Dit is nie die gees van Vader Yahweh nie. Ek laat my nie vertel dat Vader sal sy eie huis in verdeeldheid organiseer nie. Ek laat het my nie vertel nie. So is een ander gees wat hier werk, en dis nie die gees van Vader Yahweh nie. Dit is verseker nie. 1 Johannes 4 vers 20. 1 Johannes 4 vers 20. Luister mooi wat sê hierdie gedeelte. Dit identificeer die huidige toestand onder die wat uitgeroep is weg van die steekdoring af. Hierdie bondel, hulle is by hierdie een, by 1 Johannes 4 vers 20. Kom ons lees dit met mekaar saam. As iemand sê, ek het Vader Yahweh lief, en sy broeder haat, is 'n leenaar. Die mooi gehoor. Want wie sy broeder wat hy gesien het, nie lief het nie, hoe kan hy Vader Yahweh lief hê wat hy nie gesien het nie? Hy is 'n leenaar. Dis die verskrikking waarby ons aangekom het. Almal hier sê dat hulle Vader Yahweh lief het, maar hulle haat hulle broeders en hulle susters. Dit is nie uit Vader nie. Dit is nie uit sy gees nie. Dit kan nooit wees nie. Die wegbrekers uit hierdie sekulêre godsdienst empire is 'n nuwe woord in Afrikaans. Hierdie godsdienst empire wat ons hier buite sien, dit lyk of daar geen keer aan hom is nie. Ek lees in die koerant, daar is een van hierdie groot apostels in Amerika, wat die mense ingenooi het en sê het hulle moet stil word. Hy gaan op hulle blaas en dan gaan al die peste uit hulle lywe uitgaan. En toe vat hy die mikrofoon en toe blaas hy so oor die mikrofoon. En wat sien ek voor my oë? 20.000 mense op hulle voete, wat prys die Lord skree.
hulle val waarachtig vir hierdie leun. En daar die dag, toe draal hulle $60 miljoen na hom toe aan, omdat hy hulle gezond gemaakt het van al die beste. Ek glimlach. Dit is hoe die Satan werk. So. Waar is jy en ek? Wie wil waag om te sê, en dat hierdie goed wat hier buiten leef, is uit Vader Jahwe. Ek gaan waag om te sê, want hy het gesê, as jylle die steek door een koning maak, sal al hierdie dinge oor jylle kom. Hy het het klaar gesê. Moet nie verbaas wees nie. Hier is het dan nou. En terwijl die, wat Vader Jahwe vir hom afgesonder het, mekaar verwoes, vertrap, karaktermoord pleeg, beskinder, achteraf kwaad stook, eet die onderdrukker, die steekdoring. Hy eet wat? Kom ek vertel vir u, wat eet hierdie ou? Hy eet die mos en die koring en hy dra fijn linne en sy kleren en kalfleerskoene. Die steekdoring. Nou, net hier waar hy is. En u moet raap en skraap om u siel en lichaam in uw huis bij elkaar te houden. Hier is hy. En wat gebeurt? Wat gebeurt? Hulle bespot die nageslag van Vader Jahwe. Hy het niet gehoor nie. Gaan begin om vir die opgewonden te maken. Hoe meer hulle die nageslag van Vader bespot, hoe meer wordt Vader zijn naam geëerd. Hoekom? Want wie hulle wat mijn oogappel aangeraak het, en wie jou vervloek, zal vervloek wees. Wie gloe Vader in hierdie verband? Kom dat ik met je hoor. Wie gloe hom vanmorgen? Maar prijs zijn kostbare naam. Hoekom sit ons alsof ons voor afbob werk? Kom ons wees in vreugde. Dit is een lieflijkheid. Vader sê, wee hulle wat my oogappel aanraak. Wee hulle. Wat hy vir hulle in gedachte het, sal ek nie in belang nie. Hy weet wat hy met hulle gaan doen. Wat vir my van belang is, dat ek saam met my broers en my sisters kan jubel in een dag, wat oor ons gebreek het, een dag, waar ons kan pad gee uit hierdie hoel en al hierdie verkeerde dinge, en terugkeer op ons knieën, in ons hart, met ons lippe, na hom wat ons afgeskei het. U sit vanmorgen hier, omdat u die handewerk van Vader Jahwe is. Kan ek amen kry in die plek? Hoe lieflik is die soete naam in die ganse skepping. Wat een wonder om in hierdie tyd te sien, dat hy laat vaar nie die werke van sy hande nie. Sagaria 8 vers 21, en vat ons om huis toe vanmorgen, en dan gaan dink ons, wat het jy besluit? Wat het jy besluit? Wat het jy besluit? Jy moet het aan Vader bekend maak. Wat het jy besluit? Hier kom hy, Sagaria 8, 21. En die bewoners van die een stad sal gaan na die ander en sê, hoor my, en die bewoners van die een stad sal na die ander stad gaan. Hoor my, laat ons heen gaan om die aangezicht van Vader Jahwe om genade te smeek en die almachtige van die leerskare te soek. Jy hoor nie wat sê hy nie. Hy sê die stede van hierdie volk, die van Vader wat in die stede is, sal begin beweeg van die een stad na die ander stad. En hulle gaan mekaar by mekaar maak, en hulle gaan begin hande vat, en hulle gaan begin saamloop, en hulle sê, kom, laat ons Vader Jahwe om genade gaan smeek. Dit kom. Dit is geprofeteer. Dit gaan een werkelijkheid word in jou en my dag. En dan sê hy, en die almachtige van die leerskare te soek. Hulle kom en hulle sê, kom ons gaan doen dit. Weet jy wat is hulle antwoord? Hier staan in die tekst, ek wil
ook gaan. Wat het hulle besluit? Wat het hulle besluit? Ek wil ook gaan. Dis hulle besluit. Wat is uw besluit vanmorgen? Wat is uw besluit? Gaan nie saam beweeg. Om om genade te smeek. En sy aangezicht te soek. Want waarachtig, die dag het oor ons gebreek. So wat is ons antwoord? Ons wil ook gaan. Prijs sy kostbare naam vir so'n wonder oomblik in ons leven. Amen.